Ek het 'n uitroep met 'n uitroepteken met 'n megafoon voor my mond. Hou op om jou kind altyd te wil red. Hou op om jou kind te red van moeilike omstandighede, van uitdagende omstandighede. Ons kinders hoef nie altyd gered te word nie. Wanneer ons hulle red, leer ons hulle nooit verantwoordelikheid nie. Wanneer ons hulle elke keer red, leer ons hulle nooit om die uitdagings van die lewe te kan hanteer nie. Ons ontneem hulle geleenthede om te groei. So wanneer jou kind swaar kry, wanneer jou kind deur 'n moeilike tyd gaan, wanneer jou kind iets vergeet het en op nommer 99 onthou, gee vir jou kind in plaas van jou redding van die situasie, eerder jou begeleiding in so 'n situasie. Leer vir jou kind lewenslesse. Dit beteken jy gaan moet sit met jou kind. Dit gaan tyd van jou vra, dit gaan energie van jou vra. Gaan sit by jou kind en sê vir jou kind, wat leer ons uit hierdie uitdaging? Wat leer ons uit hierdie moeilike situasie? En hoe gaan ons dit anders hanteer of beter hanteer die toekoms in? Dan help jy jou kind om te groei. Nie om jou kind uit elke moeilike situasie te probeer red nie. Ouers, stop dit. Stop dit om jou kind te probeer red en begelei jou kind deur die moeilike tye.